Right, ons kyk na nommer 3 van die terug. Hulle het gevra jy met elkeen van die volgende uitdrukkings tot 'n enkele trigonometriese verhouding in terme van x of 2x vereenvoudig. Ek wil net weer sê dat as jy nie jou terugverhoudings of jou identiteite 100% uit jou kop uit ken nie, dan gaan jy met hierdie goed sukkel. Want jy gaan hulle net kan doen as jy onmiddellik kan herken hierdie is identiteit. Soos jy dit nie ken nie, gaan jy nie identiteite kan herken nie. So ek sê weer, jy moet jou identiteite leer. Jy kan nie dit goed doen sonder dat jy jou identiteite ken nie. So as jy op hierdie stadium hiermee sukkel, dan sit omdat jy nog nie jou identiteite ken nie. Kijk, cos kwadraat x min sin kwadraat x kan ek vervang met watter identiteit? Cos 2x. Waaraan is sin kwadraat plus cos kwadraat gelyk? 1. O, daar word dit 2. So die antwoord is cos 2x. Goed, cos to die mag 4x min sin to die mag 4x, daar is nie 'n identiteit daarvoor nie, so ek moet heel eers hierdie som van my faktoriseer. Dis verskil van vierkante, so ons kry 2 hakkies. Cos kwadraat x maal cos kwadraat x en sin kwadraat x maal sin kwadraat x. 1 is 'n minus, 1 is 'n plus. En dan is presies wat ons nou net gehad het, so cos 2x maal 1. So al ons reëls van vereenvoudig eers, faktoriseer eers voordat jy iets doen, dit alles geld nog steeds. Jy moet eers al daai goed doen voordat jy kan bepaal wat jou identiteit is, as dit nie reeds gefaktoriseer of vereenvoudig is nie. So hierdie enetjie gaan ek eers met uitmaal. Dit word 'n 3 term, cos kwadraat x, middelterm cos x sin x maal 2, so 2 sin x cos x, en dan sin x gekwadreer. En dan min 1. So as ek gaan kyk, dan het ek 2 identiteite hier. Daar staan 1, wat sy antwoord? 1, sin kwadraat plus cos kwadraat is mos 1, okay? En dan het ek nog 'n identiteit daar, dit sin 2x, en dan my minus 1 agterna, 1 min 1 gaan 0 maak, so ons antwoord is net sin 2x. Identiteit daarbo, sin 2x, identiteit aan die onderkant, cos 2x, en dit staan 2x, want sin gedeel deur cos is stand. Goed, wanneer jy as iets kry, dan gebruik ons nou weer die identiteit aan die ander kant. So hier was nou uitgebreide vorm, ons moet hom kleiner skryf, nou moet ons hierdie ene weer uitbrei. So jy gaan nou vir sin 2x in sy uitgebreide vorm skryf. Hy word met ander woorde 2 sin x cos x. Wat kan ons in tan x se plek skryf? Sin x op cos x. En dan plus sin kwadraat x. Goed, wat gebeur dan? Cos x kan uitkanselleer, want daar is 'n maalsom. So ek kry 2 sin x maal sin x, dis 2 sin kwadraat x. En ek tel my ander sin kwadraat x daarby. En dit gee vir my 3 sin kwadraat x. Cos 2x se identiteit wat pas by daai een, want ek moet hierdie goed bymekaar tel, so die een wat pas by die sin kwadraat ene, is dan 1 min 2 sin kwadraat x, plus die sin kwadraat x. Sal nie verkeerd gewees het as jy ook cos kwadraat min sin kwadraat geskryf het nie, jy kan self die ander een ook skryf, maar op die ou ene gaan jy dan vereenvoudig en dan by die regte antwoord dan kan uitkom. Hierso kan ek die min 2 sin kwadraat x en die 1 sin kwadraat x bymekaar tel, so ons kry 1 minus sin kwadraat x. En dit is gelyk aan cos kwadraat x.
Goed, by hierdie ene gaan ek nou maar eers my tan kwadraat x reg skryf, so hy word 1 minus sin kwadraat x op cos kwadraat x. En wat kan ons in die plek van 1 min sin kwadraat x skryf? Cos kwadraat x. En nou gaan ons hierdie cos kwadraat x in ons hakkie inmaal, so ons gaan kry cos kwadraat x. En as ons hom met daai enetjie maal, gaan die cos kwadraat x uitkanselleer en ons gaan 'n min sin kwadraat x kry. En dis cos 2x. Dan 1 gaan ek so los en dan dit is in cos 2x se plek vervang. So die een wat die beste gaan werk is die 1 min 2 sin kwadraat x. Want dan gaan die 1 en die minus 1 mekaar daar uitkanselleer. Dis hoekom ek hom kies. Want as ek aan die ander kant toe omkies, dan gaan hulle nie uitkanselleer nie. Maar op die einde gaan jy dieselfde antwoord kry. Dit gaan net 'n bietjie langer vat om daarby uit te kom. So hierdie enetjie kan dadelik kanselleer. So die half bly dan oor. 1 minus 1 is nou 0 en 'n minus maal 'n minus gaan vir my plus 2 sin kwadraat x gee. En dan maal ek my half in en dan kry ek net 1 sin kwadraat x. By nummer 4, daarso moet jy alles in terme van a geskryf het. So ons begin eers met ons skets wat ons gaan teken. Vir sin 20 wat gelyk is aan A. So in die eerste kwadrant is my 20 grade hoek. En ek sê dan sin is teenoorstaande op skuins. So daar is my teenoorstaande sy, daai netjie is die skynse en dan werk ek my aangrensende sy uit. 1 kwadraat minus A kwadraat se vierkantskortel. Goed, en dan gaan ek nou al my hoeke wat ek hierso het in terme van 20 grade skryf. So wat kan ons skryf in die plek van 160? 180 minus 20. En in watter kwadrant is ons dan? Tweede, en hoe lyk sin daar? Positief, so sin 20 grade. So ons antwoord is dadelik net A. Wat kan ons in 70ste plek skryf? 90 minus 20 en dan het ons 'n kooppunktie, so ons kry sin 20. En dis ook A. Wat kan ons in 200ste plek skryf? 180 plus 20. Watter kwadrant is ons dan? Derde lyk dan daar, positief, so dan 20. Lees af op ons skets wat dan 20, teenoorstaande op aangrensend. So A op wortel 1 min A kwadraat. Wat kan ons in 40ste plek skryf? Ja, kom maar dan sit by 20 nie. Nou, dat is sin 2 maal 20. En dan het ek weer my sin identiteit. So, 2 sin 20 cos 20. En dan vervang ons in. Sin 20 is mos A en cos 20 kan jy gaan aflees. Aangrensend op skuins. So wortel 1 min A kwadraat op 1. Ons moet 1 skryf. Dus wat lyk die volgende ene vir jou? Lyk amper soos 'n wat se identiteit? Die sin identiteit, behalwe dat die 4 is 2 maal 2. En wat kan ons dan skryf in die plek van 2 sin 10 cos 10? Sin 2 maal 10 wat 20 grade is. En sin 20 is mos A, so ons antwoord is dan 2 maal A. Wat die identiteit is daai enetjie? Cos. So hy word cos wat? 2 maal 35 en 2 maal 35 is 70. Wat kan ek in die plek van cos 70 skryf? 90 minus 20, so dan het ons weer sin 20. En dit is A.
Sin 80. Daar staan wenk, gebruik 'n spesiale hoek. 60, dis 20. Nou dit is 'n saamgestelde hoek, nou brei ons hom uit. Sin 60, cos 20, plus, cos 60, sin 20. En nou vervang ek in, sin 60, wortel 3 op 2, cos 20, wortel 1 min a kwadraat op 1. Cos 60, 'n half, sin 20 is a. So dan skryf ons dit net as 1 breek, alles onder gaan 2 wees, want altyd gaan hulle het 'n half. En bo die lyn gaan ons dan kry wortel 3 maal wortel 1 min a kwadraat, plus cos 50, 90 minus 40, so dan word hy sin 40. En ek dink ons het nou net al vir sin 40 uitgewerk nie. Hy is daarso, so nou kan jy maar net 'n antwoord weer vir my neerskryf. So 2 maal a, wortel 1 min a kwadraat, ons het hom ons klaar uitgewerk. En dan dit is nou weer 2 maal 20, en dan kry jy nou maar net weer jou identiteit. Maar as jy ergens iets klaar gedoen het, dan kan jy maar net neerskryf wat die antwoord is. Ek het gister 'n bewyssom met julle gedoen nie. Okay. Goed, julle moet dan asseblief